咚咚咚咚咚咚咚咚咚咚。好险！Dis Moedertaaldag en waar beter om dit te vier as om hier so te staan in die argief van NMH met van die heel eerste Republikeine wat uitgekom het in 1977, Desember 1977. Ja, donderdag 8 Desember 1977. Kyk net hierso, nog groot, Ja, né? dit is in Afrikaans. Jonger as jy. Dit is inderdaad jonger as ek. Mooiste woorde in Afrikaans. Wat is jou So, daar's mooiste twee. woord in Die eerste een is appeliefie. O, appeliefie. As jy weet hoe lyk 'n appeliefie, dit is so klein fyn dingetjie. Dit is vir my een van die mooiste woorde. Vir my nie. Afrikaans het vir my die oulikste en partykeer snaakste woorde. Soos kokkedoor. Kokkedoor. En kwaksalwer. Imagine nou nie. Die kwaksalwer. Kwaksalwer. Kwaksalwer is 'n dokter wat beweer hy's 'n dokter. Wat beweer hy's 'n dokter. Hy's 'n kwak. So die groot kokkedoor lees vir die kwaksalwer die Leviete voor. Mense, ons het 'n pragtige taal. Maar ons gaan ook na ander tale in vandag se program kyk. Want dis my en jou se moedertaal. Dis ons maar natuurlik moedertaal. Julle sin verskil van ons. Namibië is propvol moedertale. Dankie unene. Oh, Afrika, sê dankie unene. We Namibia, sê kai kankas. Sing damran naman Afrikaans. Ona panula, eshimwe apo. Ongatero, yongutukiro. Check rekeninge vir huisvroue. Vir huisvroue. Ek Nou lyk dit anders as is dit spesiale rente. Advertensies in Afrikaans. Ja, dit is dit nie verstommend nie, Etta? Kyk hierso, Kroonster melkery. Baie van hierdie goed onthou ons eintlik. Ek onthou dit inderdaad. Jet skoonmakers. Ja. Byns wat nog steeds bestaan. Absoluut. En wat het ons Fountain hierso? Market. Mariental Apteek. Die Afrika 77 mode Anita Dis 'n mannekynskool. Wat 'n mooi woord in Afrikaans, Mannekyn. Maar in hierdie program, Henriet, het ons ou Afrikaanse TV-advertensies. It's not inside. It's on top. So hier gaan nie al die advertensies wat julle in vandag se program sien, is ou advertensies en natuurlik wat ons actually onthou. Wat ons actually onthou Ja. en waar een van Republikein se stigterslede, Dr. Jan Spies, Spies, ja. Ek bedoel wat meer as Cremora. Koffiekapitaal. Koffiekapitaal. Vieskerel bekak om ander dag amper omdat ek 'n namaaksel adverteer. Ek sê man, gat in jou moer. Ek adverteer mos nie Cremora nie, ek suip die bloody goed 'n leeftyd lank nou al. En hy drink en hy sê maar dit proe mos pure plas. Ek sê ja, jou stront, natuurlik proe dit pure plas, maar waarom moet jy 'n man verdomp eers kwaad maak? Ruik 'n lekker smaak die goed. Pure plas sê ek vir jou. Cremora smaak pure plas. Krik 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 krik. Thank you. is nou wel hierdie jaar amptelike 100 jaar oud, wat natuurlik 'n fantastiese mylpaal, pragtige woord, nie. Maar Namibië het soveel ander tale, Henriette. Wat fantasties is van NMH is ons het hierdie jong klomp wat by ons leer hoe dinge gedoen word in die media en hulle praat almal verskillende tale. So ons het gegaan en Damaranama, ek weet nou nie wat dit, julle sal nou moet kyk wat julle ons Jemba, ons het Oshihereru, ons het selfs San. Kom ons luister hoe klink dit. Goeiemôre Kariki Kui. Dit beteken om buite te speel in San. My gunsteling woord in San is kaja. Kaja beteken dit gaan goed, maar dit is ook om dankbaarheid te toon. En dan die ander is mi ari a. Dit beteken ek is lief vir jou, of mi are e. Dit beteken ek respek jou. Hierdie is my gunsteling woorde omdat die San so nederige volk is. Hulle is so liefdevol volk. Jy kan letterlik jou kop by hulle neerlê en niks sal met jou gebeur nie. Jou goed gaan nie gesteel word. Hulle is die eerlikste mense op hierdie aarde. Hi everyone, my name is Michael Kayunde and today I'm going to share with you my favorite mother tongue. My mother tongue is Rukwangali and my favorite mother tongue word is Nawa. Nawa means fine. So once you hear the word Nawa, that means everything is fine. My naam is Michelina Batises en ek praat Khoekhoegowab/Damaranama en my gunsteling woord in Khoekhoegowab is swing swing senre. En dit bedoel wakkel, wakkel, moenie slaap nie, wees wakker. Okay, so hi everyone, my name is Brian Munango. I'm going to share my favorite mother tongue word, and before I go there, my mother tongue is Rukwangali and Oshiwambo and Nyemba, and I have all of those that I do speak. But my favorite word, I'm going to take it from Runyemba. That's now one of the languages under Kavango. So my favorite word is Menelitangwa. So what that means is tomorrow is another day, and you can always look forward to tomorrow. If you don't make it today, you can always make it tomorrow. So remember the word Menelitangwa. That's my favorite word. Hallo almal, my naam is Sancho Kapofi en ek praat Oshiwambo, Oshikwanyama dialect. So my gunsteling woord is Kashipu Kalawakukuta. Dit beteken dis nie maklik nie, maar jy moet altyd aanhou aan alles wat jy doen. Toe Crown Mycotex gemaak het, het hulle slegte weer in gedagte gehad. Dus het hulle dit met marmer versterk en dit spesiale ultraviolet beskerming gegee, om ons son se skadelike UV-strale te keer en die buitekant van jou huis mooi te laat lyk vir nog jare daarna, selfs in akelige weer soos die. Crown Mycotex met UV-beskerming, want vir mure is goeie weer dikwels die slegste weer. So gepraat van mooi woorde in Afrikaans. Wat is die Afrikaans vir 'n rapper? Kletsrymer. 'n Kletsrymer. Beautiful taal. Een van die beste kletsrymers in Namibië is Wamboseun. Wamboseun. Natuurlik is dit Wamboseun. Hy het Afrikaans letterlik op die kaart gesit wanneer dit kom by kletsrym. Kletsrym. Absoluut. Verskoon jou pa, want jy was nooit daar. Van my eerste rugby game moes ek van ma vra, maar sy was besig om te werk vir my om skool te gaan. Want sy was hier, laat jy sien hoe ek nog goed staan. Natuurlik ook 'n befaamde filmmaker. Ja. Hy is deur 'n paar jaar terug selfs deur die ATKV vereer vir sy bydrae tot Afrikaans. Ja. Maar dis 'n man wat nie net vele talente het nie, hy is ook bitterlik snaaks. Kom ons kyk. Verbeeld jou 'n James Bond man, Tamara. Ja, ja, Bond. James Bond, dage. So, in Damara's, ek meen, soms kan ons, as ek sê ons, is omdat ek taal praat, kan ons mos nog nie die J sê, so Abu die James Bond. So. Manje. Yes. Het julle moeilikheid? Hola, we are only admiring the view. We are on our way to Touws River. Ja, nee, ek tou julle sommer gou plaas toe, man. Uthini? Imoto right nje. We really don't need any help. Ja, ek help graag. Laat ons ry. Maar jene mense kom in. Engels. Kos. Nou braai jy. Ek's ook lekker honger. Nog enetjie? Met ys, ja. Met ys. Veel geluk, liewe lekker, want dit is lekker! Want ek kan dit op soveel maniere sê. Is lekker, is lekker, is lekker! Doe, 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 doe. Mishoring. Ons was by die vuurtoring gewees in Molly Point en toe gaan dit af en iemand sê, luister na die mishoring. Dit was baie nice. Seker maar toe ons nou Kaap toe trek en die skepe maak, of wat ook al maak, 'n geluid en ek wou geweet het wat dit is en toe sê my ma mishoring. Kwagga, want dit klink sommer so lekker op die tong, het spring so af van die. Maar ek sê, hey kwagga, hoe is dinge? Luister, ek wil vir jou vertel van Sunlight wasgoed versagmiddel en dis verbasend, want ek het nooit gedink dat ek na al die jare sou oorslaan nie. En wie? Eers het dit nie na baie vir my geld gelyk nie, maar nadat ek die instruksies gevolg het, was ek verbaas om te sien hoe ver dit gaan. Sunlight is anders, dis gekonsentreerd en dus werk dit harder druppel vir druppel. Net een klein doppie maak my hele bondel wasgoed heerlik sag, vars en statiesvry. Ek is so bly ek het oorgeslaan. Sunlight gekonsentreerde versagmiddel vir Sunlight gehalte, Sunlight waarde. Ezekiel Swartboy. I am a mixture of Nama German and Herero Cape Colored. But the strong language that is coming out is Nama. So the word that I can use as my favorite word is es, which means opportunity. Good day, guys. My name is Nampolo Angela Franz. I'm Oshivambo speaking, and ethnic, I'm Oshindonga. And I just want to say my favorite proverb word in Oshivambo is Nyoka Jatsima or Nyoko. In other words, your mother, no matter how she's looking like, she will always be your mother. Hello, Maried here. So my mother tongue is Oshindonga and my favorite phrase is Onkugo Epongo Okalonga Mwene Itondoka. So it basically just means that God is with you always, so you should not worry. Jy het lekker geslaap, Sissie. Ja, wakker. Ja, hy is wakker, oupa. My wêreld nou, ja, laat ons sien. Kom hy seun. Hallo, jong. Het jy lekker geslaap? Heerlik geslaap. Dankie, oupa. Kom. Sê vir oupa. Oupa? Ouma? Nee. Oupa? Nee, dis 'n seentjie. Hy sal eers sê ouma. Ek sê ek is die oupa. Oupa. Nee, man. Ouma, ouma, ouma. Look, look, look. Look, look. Sasol. Sasol Super 100. The first word in performance petrol. Waar gaan hy heen? Op seker nie ver nie. Het jy al blues geluister in Damaranama? Om dit saam te bring. Maak dit sin. Maar dit is ongelooflik. Onthou jy verlede jaar by Camp Rock het ons die man gesien in aksie. In aksie wat dit beter doen as wat jy ooit kan indink, en dit is natuurlik Zacharias Sam. Hy is ook 'n legende. Legende, doen natuurlik verskillende genres, maar veral blues in Damaranama. Kom ons luister. Mario, mayen khaba dere drami, khabeni ye raisi kanti dama, kwanga gundu beina. Ane huwe bason no kweb krakum kinin mai ngoroe obia iya Insignia. Dis meer as net 'n naskeer, dis jou persoonlike stempel. Jan, ontmoet Barlow. So, dis Barlow. Meer as net 'n naskeer, dis jou persoonlike stempel. Wel, jy weet wat ek dink. Wat dink jy, Barlow? Nuwe Insignia naskeer, deel van 'n hoogstaande versorgingsreeks, verenig deur een subtiele geur. Insignia. Kan iemand my dogter rondneem? Nie jy nie, Barlow. As jy weet waarin jy mik, Insignia, jou persoonlike stempel. Ek dink ek en Joe kan ure praat oor Afrikaans, ja, en ons is baie lief vir ons taal, maar ons het nou gaan lekker luister na ander mense se moedertale. Dit is 'n lekker reis, né? Dit is 'n heerlike reis. Sosati, taal sosati. 'n Taal sosati, soos oorlede Des Erasmus, ook 'n stigterslid van Republikein. Onthou jy, hy het altyd gesê as hy byvoorbeeld 'n storie van die kus afstuur en dis 'n klomp verskillende misdaad storieetjies wat hy in een storie sit, dan Storie sosati. Dan moet sê hy dis 'n misdaad sosati. So ons het nou hierso 'n program aan mekaar gesit wat 'n woord sosati is. Lekker sosati vir die naweek. Ek hoop jy braai, Enetjie. Gooi daar 'n sosati op die kole, man. Lekker naweek. Gedink ek sal dit maak nie. Twyfel het my vasgehou. Sommer myself ook begin min ag. My oog was blind, ek het nie gesien nie. Solank as wat ek leef, is daar 'n kans. Iewers moes ek myself stoot, totdat ek sien ek is op die regte pad. Maar die liefde is wat ons nodig het. Liefde vir mekaar, liefde vir jou buurmense. Ja, die liefde is wat ons nodig het. Liefde bring ons saam, gee dit net 'n kans. Wat ek hier staan en sing, vat jy dit saam of los jy dit? Die keuse lê in jou hand. Maar die liefde is wat ons nodig het. Liefde vir mekaar, liefde vir jou buurmense. Ja, die liefde is wat ons nodig het. Liefde bring ons saam, gee dit net 'n kans. Maar die liefde is wat ons nodig het. Liefde vir mekaar, liefde vir jou buurmense. Ja, die liefde is wat ons nodig het. Liefde bring ons saam, gee dit net 'n kans. Liefde is wat ons nodig het. Liefde vir mekaar, liefde vir jou buurmense. Ja, die liefde is wat ons nodig het. Liefde bring ons saam, gee dit net 'n kans.